Goudstad, Egoli of goeie ou Johannesburg. Hoe sy naam ook al van jou tong afval. Vandag gaan ons sy besige middestadgebied beter leer ken. Paul en staproutegids Johannes van Breda begin op die 50ste vloer van die Carlton Sentrum, die hoogste gebou op die Afrika-kontinent. Die plan is om Josie wat daar deur onder is, te voet te verken. Johannes, is hierdie die amptelike wegspringplek van die staproete? Ja, definitief Paul. Dit is waar ek afskop met my staptoer, hier by die Top of Africa, en dit is 230 meter bokant die strate van goud. Nou, wat kan mens alles van die bo af sien? Kom ek wys vir jou 'n paar reg Johannesburgse simbole. Heel eerstens het ons die Ponty gebou. Dis 'n silindriese gebou, een van die 3 in Johannesburg. En teen 54 verdiepings ook die hoogste residensiële gebou in Afrika. En wat baie interessant is van die Ponty is, dat so teen die laaste skote van die fliek distrik 9 sien ons die Ponty gebou. En dan het ons daar die Hillbrow toring, en jy kan sien ons is sokker gereed. Hulle het daai sokkerbal also van onderaf opgehuis teen hierdie 269 meter hoë gebou. En daar in die verte die Mandela brug, ons trots van Johannesburg, en dit is geopen so 'n paar jaar gelede op die verjaarsdag van Nelson Mandela met 'n marathon. In die verte nog 'n Johannesburgse simbool, die Brixton toring of Millennium toring. Dit is 239 meter hoog, gebou in 1961. Wel, en daar in die verte is my gunsteling, dis Soccer City. Jy kan sien dit lyk soos 'n kalpas, Ukamba drinking vessel, wat sal so op die vuur staan en prik, en dit wag vir daai eindstryd van die sokkerfinaal. Johannesburg en goud is 'n tapisserie. Delvers se aandag word getrek toe die Strubenbroers in 1874 'n goudlaag ontdek het. In 1886 is dit egter George Walker en George Harrison wat die belangrike rif in Langlaagte ontdek en so die spreekwoordelike goudpot aan die gang gesit het. Wel, hierdie is een van die eerste dinge wat ek jou wil wys. Dit is die Langlaagte stampmeel. Het lyk eintlik vir my soos 'n reuse ou orrel. Ja, nee, ver van 'n orrel af. Hiermee het hulle die goud fyn gemaak in die ou dae. En hierdie stampmeel het aan J.B. Robinson behoort, en hy is die persoon wat die plaas Langlaagte by Nelly Oosthuizen gekoop het, waar George Harrison die goud aanvanklik ontdek het. En kyk, daar selfs 'n foto van mynwerkers in die Langlaagte myn. Die myn was net wes van vandag se middestad. Mynstraat is omskep in 'n wandelaan vol mynbougeskiedenis. 'n Ou mynskag van 'n platinummyn in Rustenburg vorm deel van die uitstalling. Die inligtingsborde oral in die straat vertel van myn-ikone, soos Henry Marshall, na wie Marshallsplein vernoem is, Emil Hollett, na wie Hollettstraat vernoem is, en wat 'n belangrike prokureur en finansier was, en J.P. Robinson, wat die vader van diep mynbou geag word. Selfs die waardevolle antieke geskiedenis van Mapungubwe en Thulamela word uitgestal. Reeds in die 11de eeu het die mense goud ontgin, gesmee en mee handel gedryf. Gids Johannes sê hy sou graag wou spog dat Johannesburg na hom vernoem is, maar hy is 'n bietjie laatgebore daarvoor. Johannes het vroeër vir my gesê dat Johannesburg se middestad baie veiliger is. Voel jy ook dat daar 'n bietjie van 'n verandering ingetree het? Yeah, it is baie beter. We have installed security offices. We have installed CCTV cameras, security offices 24 hours. It's safe to walk on the street now. En wat van die wêreldbeker? Is jy laat gereed daarvoor? Ja, ons is reg. Mense kan kom keer. You can drink coffee on the street. You'll feel safe. Securities are there for asking direction. You are very welcome in Johannesburg. Die veiligheidswagte is die resultaat van 'n gesamentlike projek van die privaat sektor en stadsraad, waar volgens die stad in verbeteringsdistrikte ingedeel is. Met die kleiner sektors is dit makliker om die projek te bestuur. Steeds in Mynstraat, die dinamiese finansiële distrik van Josie, wys Johannes ons 'n indrukwekkende standbeeld. Paul, en kyk, hier is nog iets wat besoekers op hierdie staproete kan sien. Is dit nie pragtig nie? Hierdie is 18 springende impalas. Dit is ontwerp deur Herman Walt en is deur Harry Oppenheimer geskenk vir die stad van Johannesburg ter nagedagtenis van sy pa Ernst Oppenheimer. En hy noem dit Stormloop. As jy net aan die kant toe kyk, dan sien jy hier staan ons in die empire van die Oppenheimers. En die gebou het baie simbole wat reg Suid-Afrikaans is. Soos byvoorbeeld die Proteas teen die kant. En as jy kyk daar bo die deur, daar is so 'n klein standbeeldjie van Prudence. Dit is een van die, soos hulle in Engels sê, cardinal virtues. Ja, en kyk, dit is 'n indrukwekkende struktuur hierdie. En dit is ook asof die argitektuur van die geboue hier die storie van die groei en ontwikkeling van Johannesburg vertel. Ja, Paul, absoluut. Kyk, hierdie is 'n 1935 Art Deco gebou.
En dan het ons die kamer van mynwese wat weer kontrasteer met die 1960 vierde aandelemarkgebou en dan so langs dit hierdie hoë gebou wat in die 1970s gebou is, wat so hang aan sulke hangers, hy's van bo af na onder toe gebou. En is asof hoe meer geld daar was, hoe hoër die geboue gegaan het. Johannesburg is die grootste stad in die wêreld wat nie rondom 'n dam of see ontstaan het nie. Dit was wel 'n meer 2700 miljoen jaar gelede, juis die oorsaak van die ryk goudrif. En die fontein? Jy weet Paul, wat is interessant, mense loop by die fontein verby, maar hulle weet nie waar dit gaan nie. Nou, dit is ontwerp deur Kobus Estreisen in 1961. Dit is gebou vir die 75-jarige herdenking of ontdekking van die goudvelde in Johannesburg. Nou hier binne is 'n mosaïekpatroon in hierdie meer en dit simboliseer die goudvelde van Suid-Afrika. En dan het ons die water wat aan beide kante van hierdie doleriet struktuur afloop en dit simboliseer die feit dat Johannesburg die waterscheiding is vir al die water wat noordwaarts en suidwaarts in Suid-Afrika vloei. Op Johannes se staptoer besoek jy nog 'n hele paar fonteine wat dieselfde simboliek dra. Vir ons het 'n ander soortige watergat gewag, want volgende op sy lysie was die oudste bestaande kroeg in die Goudstad. Die Guildhall Taverne op die hoek van Harrison en Marketstrate was in die wilde gouddae 'n gereelde bymekaar komplek vir perderen-entoesiaste. Vele foto's uit die era vertel die harde, dog romantiese verhaal. Nou jy weet, toe goud ontdek is in 1886, het daar omtrent 3000 prospekteerders en mense hier na Johannesburg toe gekom. En teen 1890 was daar 10.000 en 100.000 teen 1900. Nou omdat mans 3 keer meer was as vrouens, het dit natuurlik 'n behoefte geskep aan wine, women en song. En om hierdie markpleins was daar teen daai tyd omtrent 44 hotelle en 77 bars. Maar vertel my 'n bietjie meer van die markplein, want klink my daar is nogal 'n geskiedenis daar agter. Hierdie markplein het teen 1913 heeltemal te klein geword en toe is dit verskuif na Newtown toe. En intussen is dit gerestoreer en herdoop na Beyers-Naudé Square en daar's ook 'n pragtige foto van Beyers-Naudé in die middel van die plein. Die foto van die anti-apartheid aktivis en predikant Beyers-Naudé is op 'n groot deursigtige konstruksie aangebring en word saans van binne af belig. Die stadsaal, wat uit 1935 dateer, word vandag as kantore vir die provinsiale regering gebruik. Soos genoem is die indrukwekkende 295 meter Mandela-brug in 2003 geopen, ter viering van Mandela se 85ste verjaardag. Dit is die heel langste kabelgeankerde brug in Suidelike Afrika en is in 2004 met 'n prys vereer vir ingenieursvernuf. As ek 5 minute met 'n toerist gehad het, dan bring ek hom hiernatoe. Want hierdie is Diagonaalstraat en dit is die grens van die ou driehoek waarop Johannesburg ontwikkel is. Die ander strate was Commissionerstraat en N-straat en dit het die driehoek gevorm. Nou jy weet, hierdie kant van Diagonaalstraat was altyd so 'n bietjie van 'n no man's land. En die wette ten opsigte van property rights het nie altyd hier gegeld nie. En dis hoekom selfs Mandela en Tambo hulle law office in hierdie area gehad het. Hier kan jy die wonderlike multikulturele dinamika van Josie met al jou sintuie ervaar. Nog 'n moedbeleef is die gerestoreerde Newtown. Dit was oorspronklik die werksplek van steenmakers totdat die mense weens beweerde builepes verskuif is. In 1913 is die mark Newtown toegeskuif en 'n kragstasie, elektriese werkswinkel en turbinegebou het gevolg. In 1985 word die pragtige koeltorings gesloop en begin die area as kulturele sentrum ontwikkel. Vandag huisves dit die Sci-Fi Museum en Museum Africa en kriebel die strate met 'n lekker toerisme gevoel. Paul en Johannes kon dit nie weerstaan om by een van die straatverkopers te stop nie. Weet, ek is nog altyd mal in Newtown, want die is so lekker energie en atmosfeer in En jou kreatiwiteit. No, Paul, I love Newtown because Newtown is a very safe place and it's good for tourists, for business, and also for World Cup. For World Cup, we have prepared these macarabos, we prepared the vuvuzelas, and I'm waiting for this World Cup. Newtown is ook die tuiste van die Markteater wat in 1974 deur Manny Manham en Barney Simon begin is. Daar is besluit op die terrein van die ou Indiese groente- en vrugtemark wat toe City Deep toe verskuif het omdat dit weer te klein geword het. Van die begin af was die teater oop vir alle rasse. Vereers was die manne honger vir die tradisionele Suid-Afrikaanse disse van die bekende Gramadulas restaurant by die teater. Sê vir my, wat dink jy doen Johannesburg om mense na die middestad te lok vir die 2010 Wêreldbeker? Al jy weet,
Ek dink ons het oral om ons gesien, hierdie excitement, die hoede, die vuvuzelas, die plakate. En jy weet, hier buite gaan hulle groot skerms opsit waar ons die games kan kyk. En Paul, hierdie vir my is my Pride and Prejudice projek. Kom ons vergeet van die bevooroordeling en ons raak weer trots op ons stad. Kyk, ek het vandag weer gesien hoe maklike mense die mooi dinge en die interessanthede van die middestad kan miskyk weens jou eie wanpersepsies oor misdaad en geweld. Maar na my uitstapie met Johannes wil ek julle nou uitnooi en eintlik uitdaag om dit self te kom ervaar. En glo my, dit is absoluut die moeite werd. Kry Johannesburg aan jou voete. Die roete kan in 'n halwe dag gestap word, behalwe as jy lus het vir 'n koffie of 'n heerlike middagete. Jy sal beslis 'n trotser Suid-Afrikaner onderkant uitkom. Vind uit of Andriet 'n liefde het. En Zak Du Plessis, Andri